Hallo julle en baie welkom by Klaskamer 10. Welkom by ons heel eerste graad 11 wiskunde episode. Julle sal sien op woensdagmiddag gaan ons fokus op graad 11 wiskunde. So ons gaan sommer van vandag af begin met baie belangrike werk. So kom ons gaan kyk sommer dadelik na ons teorie gedeelte vir die dag. Julle in graad 11 begin ons gewoonlik met wortelvorme en eksponente. So dit is ook waarmee ek dan vandag se les gaan begin. Ons gaan vandag bietjie fokus op die wortelwette en dan gaan ons ook gaan kyk na ons eksponentwette. Goed. Hierdie wortelwette en eksponentwette is ontsettend belangrik want anders kan mens nie berekeninge gaan doen wat nodig is nie. So kom ons val weg met ons wortelwette en wortelvorme. Daar is almal sommer op een slag vir jou. Ek gaan nou individueel deur elkeen gaan. In al hierdie gevalle julle kan jy maar net in gedagte hou die x en die y, die getalle wat binne die wortels is, is groter of gelyk aan 0, want onthou as 'n getal negatief is onder die wortel, dan is daar 'n kans dat dit nie reëel kan wees as dit 'n ewemagswortel is. En dan die tipe wortels n en m is elemente van die natuurlike getalle. Goed. Goed. So daar's ons eerste een. Hierdie een is baie belangrik. Die n-magswortel van x kan ek gaan herskryf in eksponentvorm, dan word dit x tot die mag 1 op n. So die eksponent wat binne in die wortel is kom bo in die teller en dan die tipe wortel wat dit is kom in die noemer, soos wat julle daar kan sien. Tweede eenetjie is ook baie belangrik. Die n-magswortel van x maal die n-magswortel van y is dieselfde as die n-magswortel van x y. As dit twee van dieselfde tipe wortels is, dan kan ek net die goed onder die wortels met mekaar maal. Die ander is nie vir my so ontsettend belangrik nie, maar neem maar kennis daarvan as ek die n-magswortel van die n-magswortel van x het, dan kan ek dit as een wortel gaan skryf en nie die twee tipe wortels met mekaar vermenigvuldig. As ek magsverheffing het soos daarso, dan kan julle sien kan ek die eksponent onmiddellik binne in die wortel gaan skryf. En dan natuurlik as ek so werk, hierdie het julle al in vroeër grade ook gedoen, as ek die n-magswortel van x het op die n-magswortel van y, dan kan ek dit as een groot n-magswortel gaan skryf en die teller en die noemer binne in die wortel gaan skryf. Okay, maar daar sou julle vir al die eerste twee baie belangrik. Net 'n gaga voorbeeld daar, as ek byvoorbeeld die derde magswortel het van x kwadraat, dan word dit wat? X tot die mag 2 op 3, die eksponent kom bo die tipe wortel kom in die noemer. En net daarso as 'n voorbeeld julle, as ek die vierde magswortel het van 2 maal die vierde magswortel van 8, omdat al twee vierde magswortels is, kan ek gaan sê die vierde magswortel van 16 wat dan natuurlik 2 is. En dan laastens gaan ons eksponentwette. Julle hierdie goeders doen jy al van graad 8 af, né? As ek twee met mekaar maal en die grondtal is dieselfde, dan plus ek die eksponente. As ek twee magte met mekaar deel en die grondtal is dieselfde, dan minus ek die eksponente en ons vat gewoonlik die boonste eksponent minus die onderste eksponent. Daar het ons magsverheffing. As ek 'n eksponent binne en buite die hakie het, dan kan ek die eksponent buitekant inmaal. Enigiets tot die mag 0, weet julle mos is 1 en as ek 'n negatiewe eksponent het, dan kan ek hom positief gaan skryf, soos daar. Weereens twee voorbeeldjies gou, kyk net baie belangrik julle, daai derde wet werk net as daar een term in die hakie is, soos byvoorbeeld a b tot die mag m, daar kan ek my eksponent inmaal, a tot die mag m, b tot die mag m, maar as ek het a plus b tot die mag m, kan ek dit beslis nie doen nie, daar's meer as een term in die hakie, so ek kan nie die eksponent net gaan inmaal nie. En dan hierso ook julle kan julle sien daar 2a tot die mag minus 1, die minus 1 is net van toepassing op die a, so hy kan onder toe skuif as ek hom wil positief maak, maar as dit byvoorbeeld in 'n hakie was soos in die tweede geval daar, dan kan ek my eksponent inmaal en dan is hy by al twee die grondtalle, so dan sal hulle al twee afskuif sodat dit word 1 op 2a. Baie belangrike net uitvangplekkies daai. Goed. So julle dit is dit. Ons gaan gou-gou kyk na 'n goeie wortelsom voorbeeld. Okay, so kom ons gaan kyk bietjie na 'n lekker goeie voorbeeld van wortelvorme. Kom ons gaan lees die vraag op die werkstuk wat jy afgelaai het op ons webblad. Vraag 1. Vereenvoudig die derde mas wortel van wortel 29 minus wortel 2 maal met die derde mas wortel van wortel 29 plus wortel 2 alles tot die mag minus 2. Okay, so julle in graad 11 doen ons redelik baie wortelvorme. Die groot ding by wortelvorme wat jy moet onthou is jy kan dit natuurlik intik op jou sakrekenaar en die antwoord neerskryf en dan gaan jy heel waarskynlik geen punte kry nie. Jy moet hierso stappe wys. Alhoekom jy dit sou doen is om jou antwoord te toets. So, ons gaan nou kyk na hierdie eerste ene. Hy's nogal 'n redelike moeilike ene. So, eerste ding wat ons hierso sien is ons is besig om twee wortels met mekaar te maal, 'n derde mas wortel en 'n derde mas wortel. Omdat dit dieselfde tipe wortel is, kan ek die goed wat onder die wortels is met mekaar gaan maal. En dan kan
julle sien net ek hierdie minus 2 aan die buitenkant wat ons nie nou oor gaan worry nie. Jy gaan dit die hele tyd los. Al wat ek gaan doen is ek gaan nou een groot wortel skryf met 'n minus 2 aan die buitenkant en ek gaan hierdie goed wat onder die twee wortels is met mekaar maal. Onthou julle, jy kan dit net doen as dit dieselfde tipe wortel is wat ek met mekaar maal. In ander woorde, derde mas wortel maal met 'n derde mas wortel. So, wat ek gaan doen is ek gaan hierso skryf wortel 29 minus wortel 2. Dit is wat onder hierdie wortel gestaan het. Maal met wortel 29 plus wortel 2 wat in die ander ene staan. OK, so dit was stap 1, dit was een van ons wortelwette wat ons hierso gebruik. Nou kan julle sien, as ek onder die wortel gaan kyk, het ek twee hakies wat ek met mekaar vermenigvuldig. Die twee hakies is presies dieselfde behalwe vir die tekens. Die ene is 'n minus, die ander ene is 'n plus. So dit beteken, ek hoef net die eerste ene met die eerste een te maal en die tweede term met die tweede een te maal, want die middelste terme gaan altyd uitkanselleer. So dit is natuurlik wat ons volgende gaan doen. So ons het nog steeds ons derde mas wortel. En kyk nou hoe lekker werk dit uit. As ons vierkants wortels met mekaar maal en is dieselfde getalle onder die wortel, dan kanselleer die wortels mekaar uit. So, wortel 29 maal met wortel 29 gee natuurlik net vir jou 29. Minus wortel 2 maal met plus wortel 2. Die minus maal met die plus gaan natuurlik 'n minus wees. Wortel 2 maal met wortel 2 gee natuurlik net vir jou 2 en onthou aan die buitekant het jy nog steeds jou minus 2. Jy moet nie vergeet van daai ding aan die buitekant nie, né? En dan kan jy sien hoe eenvoudig word dit nou van hier af. So ons kry die derde mas wortel van 29 minus 2 gee natuurlik vir jou 27 tot die mag minus 2. Die derde mas wortel van 27 is baie maklik om uit te werk. Die derde mas wortel van 27 is natuurlik 3. Aan die buitekant het ons minus 2, ons is klaar met ons wortels, ons is oor na eksponente toe. So, onthou nou, as ek 'n grondtaal het met 'n negatiewe eksponent, hoe kry ek hom positief? Ek skuif hom onder die lyn in. As hy in die teller is, dan gaan sit ek hom in die noemer. So, daar staan eintlik 1 op 3 tot die mag en dan kyk baie belangrik, die grondtaal se teken verander nie, die eksponent se teken verander. En dit word dan natuurlik net 1 op 9. OK. So julle weer eens baie goeie eksamen tipe vraag. Ons het baie van die wortelwette hier toegepas en uit vereenvoudig na eksponente toe. Baie belangrike vraag, maak seker jy verstaan hom. Vinnige breek, na die breek kyk ons dan nog 'n eksponent som. Hallo julle, baie welkom terug. Ons gaan aan met eksponente en wortelforme. Ons gaan kyk na vraag 2 op die werkstuk wat julle afgelaai het. Kom ons gaan lees gou-gou die vraag. Vraag 2. Vereenvoudig 16 tot die mag x, 'n kwart tot die mag x plus 1, maal met 2 op 4 tot die mag minus x plus 1, 'n half tot die mag x, 32 tot die mag x plus 2. Oké, okay, hier is 'n baie algemene eksponentvraag. Ons gaan hierdie week na die een tipe kyk en volgende week na die ander tipe. Maar hier het ons nou 'n eksponensiële uitdrukking. Jy kan sien want die x is in die eksponente met een term bo en een term onder. Een term in die teller, een term in die noemer. So dit beteken dadelik ons kan gaan uitkanselleer. Maar by alle eksponentvrae gaan ons altyd heel eerste priemfaktorisering doen. So priemfaktorisering beteken die 16 gaan ek skryf as grondtaal 2 tot die mag 4 en onthou aan die buitekant is daar nog steeds 'n x. So dan lyk hy so. Dan het ons 'n kwart. Onthou julle, die kwart, ek wil nou poog om alles in hierdie geval na grondtaal 2 toe te vat. So as hy onder die lyn is, gaan ek hom boontoe vat en as ek hom boontoe vat, dan gaan dit word 2 tot die mag minus 2, want onthou 4 is mos eintlik 2 tot die mag 2 en dan vat ek hom boontoe dan word hy 2 tot die mag minus 2. Aan die buitekant het jy die x plus 1 en dan op die einde het jy natuurlik net 'n 2 wat klaar in eenvoudigste vorm is. Hy is klaar priemgetal, sy eksponent is 1. Ons gaan presies dieselfde doen onder die lyn. Hier het ons 4. 4 word natuurlik 2 tot die mag 2 en aan die buitekant het ek minus x plus 1. 'N half is dieselfde konsep as wat ons daar gaan doen. Ons gaan hom boontoe skuif dan word hy 2 tot die mag minus 1 en aan die buitekant het ek 'n x en dan natuurlik 32 word 2 tot die mag 5 en aan die buitekant het ek x plus 2. Jy kan ook jou shift fact knoppie op jou sakrekenaar gebruik as jy sukkel met dit. So priemfaktore stap 1, stap 2 eksponentwette. So ek gaan nou magsverheffing oral doen. Ek gaan my eksponente maal met my eksponent aan die buitekant. 4 maal met x gee vir my 2 tot die mag 4x
Minus 2 maal met x geeft mij 2 terug minus 2x. En minus 2 maal met 1 geeft net vir my 2 terug minus 2. En dan ek nog 'n 2 terug 1 op die einde. Jy kan sien ek split hom op sodat elkeen sy eie grondtal het. Jy sal nou sien hoekom doen ek dit so. Dan onder die lyn selfde storie, ons gaan hom daarso inmaal. 2 terug 2 maal met minus x geeft vir my minus 2x. 2 maal met 1 geeft net vir my 2 terug 2. Daai word 2 terug minus x. Daarso het ons 2 terug 5x, 2 terug 10. So, my exponentwette toegepas. Ek gaan nou die gelyksoortige exponente by mekaar tel, want onthou as ons maal en die grondtal is dieselfde, dan kan ons die exponente plus. So, 4x minus 2x gaan net vir my gee 2 terug 2x. Minus 2 plus daai 1 gaan vir my gee 2 terug minus 1. Onder die lyn presies dieselfde, ons het minus 2x, minus nog 'n x is minus 3x, plus die 5x gaan vir my gee 2 terug 2x, dan is ek klaar met hulle. En dan het ek 2 terug 2 maal 2 terug 10, dit gee natuurlik my 2 terug 12. Julle, jy kan ook al die eksponente bo toe vat en net die tekens verander, dis ook 100% reg. Maar kan julle sien, omdat ons een term bo het, een term onder, kan ek sommer dadelik hierdie gaan uitkanselleer, dan raak ons ontslaaf van daai met die x'e in. En al wat ek nou gaan doen is ek gaan hierdie enetjie onder toe skuif om sy eksponent positief te kry. So ek gaan bo die lyn hê 'n 1, onder die lyn gaan ek hê 2 terug 12. Maal met, as ek daai 1 onder toe skuif, word hy 2 terug 1. Dit gee natuurlik vir 1 op 2 terug 13. En julle daai kan jy maar gaan intik op jou sakrekenaar. 2 terug 13, as jy intik, sal jy sien gee vir jou 8192. Goed. So, baie belangrike vraag, baie algemeen, dit is met een term bo, een term onder. Volgende week gaan ons bietjie kyk as ons meer as een term bo het en meer as een term onder. Dis dan dit vir graad 11 wiskunde, bly ingeskakel vir graad 11 fisies. Hallo julle, baie welkom by die fisiese wetenskappe gedeelte van hierdie les. Vandag se les gaan ons kyk na vektore en vektordiagramme en hierdie is nogal 'n redelike moeilike fisika gedeelte. Julle sal sien dit is een van die moeiliker gedeeltes van die fisika wat julle ook doen hierdie jaar en ons baie verskillende goed wat gaan gebeur hierso. So probeer maar kop hou. Ek gaan probeer om die moeilikste gedeelte saam met julle te doen in 'n praktiese voorbeeld na die tyd, maar ek wil net gou vir julle net gou deur die belangrikste inligting vat voordat ons reg is om 'n vraag te behandel. OK. So wanneer ons werk met vektore en skalare, het ons laas jaar al geleer wat die verskil is tussen 'n vektor en 'n skalaar. Ons het geleer 'n vektor is 'n fisiese hoeveelheid wat volledig omskryf word deur grootte en rigting. Met ander woorde, 'n vektor besit grootte en rigting en 'n skalaar is 'n fisiese hoeveelheid wat volledig omskryf word deur grootte. So hy het nie rigting nie, soos tyd is 10 sekondes, dis nie 10 sekondes links of regs nie. Skalaar het net grootte. OK. Nou, ons gaan spesifiek in hierdie afdeling fokus op vektore en julle gaan sien meeste van die goed wat ons hierdie jaar gaan doen gaan bietjie meer vektor gebaseer wees omdat dit die moeiliker een is van hierdie twee. Maar wanneer ons met vektore gaan werk en ons wil die vektore grafies voorstel, gebruik ons pyle. En pyle is ideaal om te gebruik om vektore aan te dui omdat ons die pyle se lengte kan gebruik om die grootte van die vektor aan te dui en die punt van die pyl dui die rigting van die vektor aan. OK. Nou gaan ons begin fokus op ietsie wat ons noem 'n resultante vektor. Nou julle het al laas jaar ook met resultante vektore gewerk. Dit is basies die een vektor wat verkry word as gevolg van die kombinasie van al die individuele vektore. Of ons kan sê dit is die vektorsom van die individuele vektore. So dit is met ander woorde daardie een vektor wat al die ander vektore kan vervang of die een vektor wat dieselfde uitwerking op 'n voorwerp het as al die ander vektore gekombineer. OK. Nou, om 'n resultante vektor te bepaal, is daar twee verskillende tegnieke wat jy moet kan gebruik. Die eerste ene is konstruksie en meting en die ander ene is berekening. Nou, ek gaan nie te veel fokus op konstruksie en meting nie, omdat dit die makliker metode is, behoort jy dit redelik maklik te kan uitfigure nadat jy die berekeninge kan doen. Maar konstruksie en meting is basies wanneer jy 'n gradeboog en 'n liniaal gebruik om stert aan kop die vektore te teken en te meet en dan so die resultante bepaal. Maar wanneer ons met berekeninge werk, gaan ons werk met komponente. Ons gaan die vektore opdeel in komponente sodat ons 'n resultante x en 'n resultante y vektor kry, sodat ons dan Pythagoras en TAN kan gebruik om die grootte en die rigting van die resultant te bepaal. Soos wat julle sal sien, gaan ons doen in die praktiese voorbeeld. OK. So kom ons praat net gou oor die grafiese metode wat gebruik word of die konstruksie en meting wat gebruik word om hierdie op te los. Dit is wat ons noem die stert aan kop metode. So, kom ons veronderstel ons het twee vektore V1 en V2 wat inwerk op 'n voorwerp en ons wil nou die resultant van hierdie twee vektore bepaal.
Die eerste ding wat jy sal doen is, jy gaan een geskikte skaal kies. Bijvoorbeeld, jy sal sê, elke 10 newton is 1 cm, zodat 100 newton 10 cm is, zodat het op je papier pas waarmee jy werk, want jy kan nie 100 cm lijn op een A4 papier teken. So ons gaan een skaal kies wat ons kan gebruik om die vektore aan te dui. Dan volgende gebruik jy een lineaal en een gradeboog om die eerste vector op skaal te teken. En het maak nie saak of jy met V1 of V2 begin nie, jy moet een van hulle op skaal teken. Dan volgende gaan jy op die punt of op die kop van die eerste vector die tweede vector op skaal teken. En dan hou jy so aan totdat jy al die vectore stert aan kop verbind het. Die resultante vector word dan bepaald deur die stert van die eerste vector met die kop van die laaste vector te verbind. So die ene waar jy begin het, verbind met daar waar jy geëindig het. Dit is wat ons dan die resultante vector noem, nee? En dit is hoe jy hom dan bepaal. Oké, okay, en dan laaste net die berekeningen. Jylle, ek gaan net vinnig hierder gaan onthou, ons gaan na die breek gaan ons berekening doen ook. Om die resultante vector met behulp van berekening bepaal, benodig ons reghoekige driehoek, zodat ons die stelling van Pythagoras kan gebruik. So jy gaan eerst een ruwe stert aan kopdiagram teken, soos wat ons nou net gesien het met die constructie en meting methode. Dit hoef glad nie op skaal te wees nie, want onthou, jy gaan een berekening doen hierso. Dan ontbind jy die kragte wat horisontaal en verticaal is in komponente. Die kragte wat nie horisontaal en verticaal is nie, in hierdie geval V2. So die x-vector, die x-komponent, kry jy deur te sê cos theta en die y-komponent kry jy deur te sê sin theta. Dan kan jy nou hierso begin om daardie 90 grade driehoek te sien wat ons nodig het. En dan bepaal jy volgende die som van die kolineaire vektore, zodat jy die sye van hierdie 90 grade driehoek kan kry. So jy plus alles in die x-richting saam en alles in die y-richting saam. Dan bepaal jy die grootte van die resultante vektor, wat die skynsy van hierdie driehoek is, deur die stelling van Pythagoras te gebruik. En laaste bepaal jy die hoek van hierdie vektor, deur te kyk na tan theta. So jy gaan basis dan net die hoek bepaal deur die y-sy op die x-sy te sit en dan gaan jy sê tan theta om dit te bepaal. Ok, so julle, dit is dit vir die theorie gedeelte. Ons sal na die preek 'n voorbeeld doen en dan sal julle sien precies hoe werk dit. Hallo julle, welkom terug. So ons gaan nou na 'n praktiese voorbeeld kyk vir hoe om 'n resultante vektor te bepaal deur gebruik te maak van kragkomponente. So ek gaan nou fokus op die berekening. Ons gaan nie kyk na 'n konstruksie en meting vraag nie, omdat dit bietjie moeilik is om dit hier so op die bord so vir julle te verduidelik en omdat dit baie makliker is om dit so te doen. So dit is ietsie wat julle op julle eie kan gaan oefen by die huis. Ok, so as julle gaan kyk na die vraag wat julle afgelaai het op ons webblad, dan lees ons gou saam die vraag wat een van hierdie tipe vrae is. Vraag 1. In die onderstaande diagram word die grootte en rigting van drie kragte F1, F2 en F3 getoon wat inwerk op 'n punt X. 1.1 bepaal die grootte en rigting van die horisontale as ook vertikale komponente van die krag F1. 1.2 bepaal die grootte van die resultante krag wat inwerk op punt X en 1.3 bepaal die rigting van die resultante krag wat inwerk op punt X. Ok, ek gaan hoofsaaklik fokus nou op 1.1 en 1.2 wat gaan om die resultante krag te bepaal. So julle sien, ons gebruik nou in hierdie voorbeeld krag as die vektor, maar onthou, jy kan hierdie doen vir enige vektor. Ons gebruik net nou vir die voorbeeld spesifiek krag, so ons gaan werk met Newton. Nou, wanneer ons werk met die resultante krag, soek ons basis daardie een krag wat dieselfde uitwerking op die voorwerp het as die kombinasie van hierdie drie kragte. Maar onthou, in die eksamen kan hulle vir jou tot 4 gee en dit hoef nie almal so horisontaal vertikaal te wees nie. Jy kan 4 skyn kragte kry wat dan 'n redelike intense som is om dan te doen. Ok, so eerste ding wat ons kan sien is by 1.1 het hulle vir ons gevra om die komponente van F1 te bepaal. Nou onthou julle, wanneer ons praat van komponente, soek ons die horisontaal en die vertikale of die X en die Y komponente. So ons gaan spesifiek nou F1 opdeel in X en Y komponente. Dis nie nodig met F2 en F3 nie, want hulle is klaar 'n vertikale en 'n horisontale krag. Ons wil net hierdie een ook op 'n punt kry waar hy 'n vertikale en 'n horisontale krag is. Ok, so onthou nou die formules wat ons gesien het julle. Vir die x-komponent gaan ons sê F1 cos theta en vir die y-komponent gaan ons sê sin theta. Maar wanneer ons werk met cos en sin, dan beteken dit ons moet die hoek gebruik
tussen die krag en die horizontaal. So ons moet specifiek met hierdie hoek werk. So ons kan sien as die hoek 30 graden is, is het nou vanzelfsprekend dat die hoek 60 graden is, soos wat ek het hier so aangedui. So ons gaan natuurlijk nou 60 graden gebruik. So ons gaan sê F1 is 1000 newton, kos 60 graden en dit geef vir ons 500 newton. En onthou julle, wanneer ons met die rigtings werk, is het nou heel anders as in wiskunde. Met die rigtings werk ons kloksgewys vanaf die vertikaal, vanaf die positieve y-as. So ons gaan sê 0 grade is bo, 90 grade, 180, 270 grade en ons werk so kloksgewys om. So vir hierdie ene is dit 500 newton en ons kan sien, hy is rechts daai kant toe. So ons gaan sê sy rigting is 90 grade, hy is in die rigting 90 grade. Oké? Okay? Volgende vir die y ene gaan ons sê 1000 sin 60 grade. En dit gee dan vir ons 866,03 newton. En ons kan sien, hierdie ene is vertikaal boontoe, so hy is in die rigting 0 grade. Oké, okay, so dit is nou die komponente van F1 en nou wat gebeur het is, ons het al die kragte opgedeel in horizontale en verticale komponente. Nou by 1.2 moet ons die resultante krag gaan bepaal. So dan wat ons kan doen is, ons kan al die kolineaire vektore saamtel, met ander woorde, allemaal wat op diezelfde regheid vlak lê. So ons kan bijvoorbeeld nou F3 en F1x saamtel en ons kan F2 en F1y saamtel. So soos wat julle in wiskunde doen, gaan ek nou sê daar is die positieve x-rigting, daar is die negatieve x-rigting, daar is die positieve y-rigting, daar is die negatieve y-rigting. Dan kan ons sê om die resultante x-kracht, die netto x-kracht te bepaal, is dit dan die ene wat rechts is, 90 grade is, wat F1x is, so dis plus F1x, want hy is in die positieve rigting, plus minus F3. So dit is 500 minus 700 vir F3 en dit gee dan vir ons minus 200 newton, met ander woorde 200 newton in 'n rigting 270 grade, want hy is nou in die negatieve x-rigting. Dan gaan ek dieselfde doen vir die y-kragte. Ons gaan sê Fy is gelyk aan plus die ene wat boontoe is, wat nou natuurlik wat ons hier gesien het was F1 se y-komponent, plus minus die wat onder toe is, wat F2 was. So dit gee dan vir ons 866,03 minus F2 wat 1000 was. En dit gee dan vir ons minus 133,97 newton. En dan kan ek dit net gaan positief oorskryf, want onthou wat beteken daar die minus. Daar die minus beteken dit is in 'n rigting 180 grade. So nou is ons basis klaar julle, want nou kan ons sien, ons het die twee kragte hierso. Fx is 200 newton daai kant toe en Fy is 133,97 newton onder toe en die resultant lê daar. So ons kry nou daai resultant heel eenvoudig deur Pythagoras te doen. Fres kwadraat is gelyk aan Fx kwadraat plus Fy kwadraat. En as julle dit gaan doen, sal julle sien die grootte van die resultante krag is 240,73 newton. Baie eenvoudige Pythagoras soos wat julle geleer het in graad 9. Ok, so om die rigting te bepaal is op die memorandum volledig uitgewerk. Julle kan daarna net self gaan kyk, maar ek hoop julle het hierdie alles verstaan. Dit is nogal moeilike werk vir die begin van graad 11, maar dit is baie belangrike werk, want dit brei later uit in die volgende afdelings. So tot volgende keer, tot ziens.